Hi en hartelijke goeie dag en baie welkom by hierdie interkerklike erediens van oggend. Ek groet jou in die kostbare naam van Jesus. Dankie vir die voorreg dat ek vandag met jou hierdie baie groot en belangrike boodskap kan deel. Dis 'n moeilike boodskap. Dis 'n noodsaaklike boodskap. Dis 'n boodskap vir hierdie tyd waarin ons is. Ons moet dit hoor. Dis 'n boodskap wat baie gaan beteken vandag vir jou. Ek praat met jou oor, waar is Jesus, as ek niks voel nie? Nou, voordat ons voortgaan, wil ek net weer eens sê, dankie vir die voorreg, om met jou te kan praat. Dankie dat jy belangstel in hierdie woord wat ons verkondig. Baie dankie vir al die terugvoering, dankie vir al die getuienisse, dankie vir die belangstelling in ons boeke, dankie dat u saai in ons bediening. Ons ontvang dit met dankbaarheid, u weet wie u is, mag u maai, omdat u so saai. Mag die Here julle seën. Ek praat met jou oor geloof en emosie. Waar is die Here as ek niks voel nie? Dit is wonderlik om goeie emosies te beleef, om te sê ek voel, om opgewonde te voel oor iets, om bly te voel oor iets, om goed te voel. In omstandighede, die lewe om ons, bring emosies. Dink maar aan daai nuwe klere wat jy koop, of daai nuwe motor, daai nuwe huis, of daai vakansie wat vir jou wag iewers, of daai verhoging, of dalk in jou verhoudings. Al hierdie goed bring die wonderlikste emosies, aangename emosies, want emosies kan die wonderlikste ervarings meebring. Maar net so ook, kan emosies die vreeslikste ervarings meebring en teen ons werk. Byvoorbeeld, ek voel gespanne, ek voel ongelukkig, ek voel bang, ek het angs, ek het vrees, ek voel bekommerd, ek voel onseker, of ek voel sommer net af, ek voel swaarmoedig, of ek voel so verwerplik, ek voel so skuldig, minderwaardig. Emosie, gevoelens, is deel van wie ons is. En God het ons wonderlik aan mekaar gesit, geskep na sy beeld is ons drieledig. Ons is 'n geestelike wese. Ons woon in hierdie aardse liggaam, en dan het ons hierdie siel. Siel, daar waar my emosies is, daar waar ek bewus is, daar waar ek dink en besluite neem, daar waar my gevoelens lê. My siel beleef die lewe deur my sintuie. En dan is daar emosies. Nou, jy's 'n gees, wat in 'n geestelike dimensie bestaan. Jy kan nie gees sien nie. Jou liggaam is in hierdie aardse dimensie, en hou jou hier op aarde in hierdie sigbare dimensie. Maar die probleem met siel, die probleem met emosie is, ek voel nie gees nie. Ek sien nie gees met my sintuie nie. En dit skep probleme vir ons emosies. Want Christus woon daar, waar ons emosies nie is nie. Christus woon in ons gees. En dit is waar die probleem inkom vir ons as gelowiges. Want Christus woon nie in ons emosies nie. Hy woon dieper. Hy woon in ons gees. Ek voel nie Christus in my nie. Ek moet glo Christus is in my. Want waar hy in my is, kan ek nie voel nie. En ons is gevoelswesens. Ons wil voel. Ons leef deur ons gevoelens. En ons wil graag gees voel. Maar gees lê nie op ons gevoelsvlak nie. Gees lê dieper. Ons is mense vol emosies. Ons jaag emosies. Ons jaag gevoelens. Ons wil goed voel. Ons wil die lewe voel. En nou dra ons liefde vir emosies om die lewe te voel oor op ons Christelike lewe. Ons wil Christus voel. Ons wil heilig voel. Ons wil gered voel. En dit is waar die probleem inkom. Want Christus is in ons geesmens. En Christus in ons geesmens, daar is nie emosie nie, dis nie gevoel nie, dis 'n feit. En die Bybel sê nêrens dat ons deur gevoel moet leef nie, maar die Bybel sê wel dat ons deur geloof moet leef. En dit is nie altyd so maklik nie, want ons wil eerder voel as wat ons glo. En nou gebeur die volgende. Ek voel baie kere nie die Here se teenwoordigheid nie. Ek voel baie kere nie hy hoor my nie. Ons gaan kerk toe en ons wil die Here daar voel, maar as die musiek oor is en die lewe gebeur en ons raak besig, en ons begin bekommerd raak oor dinge, dan voel ons nie die Here nie. Die meeste tye
voel ons nie die Here nie. Dan voel die Here ver en ek voel so onheilig. Omstandighede bring soms slegte emosies mee. Dinge kan verkeerd loop. My lewe voel soms verkeerd. My verhoudings voel soms verkeerd. Ons leef deur hoe ons voel. My werksituasie is baie keer sleg. Ek voel baie keer af, beswaard, bekommerd. Daar's mense wat vir my die lewe dalk moeilik maak of mense naby my gaan dood. Die land val uitmekaar en ek voel ontsteld, ek voel kwaad, ek voel bedruk. Want ek het sekere verwagtinge, maar ek word aan mekaar teleurgestel deur die lewe. En omdat ek deur my emosies leef, voel ek God nie as al hierdie goed om my gebeur nie of met my gebeur nie. En dan die jackpot vraag: waar is God as ek hom nie voel nie? Hoe kan die evangelie die waarheid wees as ek God nie voel nie? Ons het almal seisoene in ons lewens, ook in ons geestelike lewens. Tye waar ek God voel en heilig voel en veilig voel en tye waar God ver weg voel en ek so onheilig voel. Dalk vir 'n rukkie of selfs baie keer vir lang tye. Ons kom in sulke tye in ons lewe. Tye waar jy God nie voel nie, tye waar jy nie geestelik voel nie, waar jy nie eens gered voel nie. Tye waar ons as mense of as gelowiges verwerklik voel. Tye waar al die mooi goed wat die Bybel van jou en God sê, nie waar voel nie. En so ry ons die rollercoaster van ons emosies reg deur ons lewenstyd, op en af die hele tyd. En in al hierdie goeders probeer ons God voel. En dan kom die krisisse, die siektes, die probleme. Mense wat naby aan ons is gaan dood. Goed werk nie vir ons uit nie. Ons bid en dit voel God is ver. My emosies hardloop deur mekaar. Ek bid maar ek voel niks. God voel ver. Ek voel so onheilig en so onveilig. Want ons verwag. Ek moet God gedurig voel. En ek dink as ek hom nie voel nie, is omdat hy nie naby my is nie. Want ons is geneig om te dink dat Christenskap is 'n gevoel wat ek moet voel. En in die baie tye waar ek niks voel nie, wonder ek of God my liefhet en enigszins vir my omgee. Maar die woord beloof nie dat ek iets sal voel nie. Jesus het gesê, aanbid die Vader in gees en waarheid, nie in emosies en gevoelens nie, in gees en waarheid. Daar is baie kere wonderlike ervarings waar die Here teenwoordig is, waar die Heilige Gees werk, waar die salwing is, waar ek God kan voel, waar ek geseend voel, waar ek aangeraak deur die Here voel. Maar dan kom 'n lang tye waar ek niks voel nie. Luister vandag na wyse raad. Christenskap gaan daaroor om iets te weet, nie om iets te voel nie. Jesus sê dat as die Heilige Gees gekom het, sal julle weet dat ek in julle is. Dis wat hy gesê het. Hy het nie gesê as die Heilige Gees kom, sal julle voel dat ek in julle is nie. Christenskap gaan oor wat ek moet weet, al voel ek niks. 1 Johannes 5 vers 13 sê, dit het ek geskrywe aan julle wat glo in die naam van die Seun van God. Glo jy? Wel, Johannes, ek skryf aan jou wat het glo. So dat julle kan weet, nie voel nie, so dat julle kan weet dat julle die ewige lewe het en kan glo in die naam van Jesus Christus. Nie so dat julle kan voel dat julle die ewige lewe het nie, maar dat julle kan weet. En dan gaan hy verder en hier in vers 14 en 15 sê, en dit is die vrymoedigheid wat ons teenoor hom het, dat hy ons verhoor as ons iets vra volgens sy wil, en as ons weet dat hy ons verhoor. Jy moet weet. Jy moet weet jy die ewige lewe, en jy moet weet dat God hoor jou as jy bid. Dis 'n feit, nie 'n gevoel nie. Jy hoef nie te voel hy hoor jou nie, jy moet weet hy hoor jou. Glo in wat jy weet, nie wat jy voel nie. En dis baie moeilik, en dis iets wat ons sal moet onthou. Al voel ek nie so nie, dit bly steeds die waarheid en 'n feit, dat hy hoor. Dis nie ons gevoelens wat ons vry maak nie, dis die waarheid en die feite. God vra nie dat ons sal voel nie, hy vra dat ons sal glo in die feite. Al voel ek nie vandag gered nie, ek glo ek is gered, omdat dit 'n feit is. God het dit gesê, God kan nie lieg nie. Al voel ek soms ek bid teen die dak vas, ek weet dit is nie so nie, want hy sê ek kan weet, hy hoor. Al voel ek daar soms geen terugvoer van bo af nie, dis 'n feit dat God hoor, ek kan weet, hy het so gesê, en hy is nie 'n leenaar nie. Al voel ek nie vandag God se teenwoordigheid nie, ek glo hy is by my, want hy het gesê,
Hy sal my nooit weer verlaat nie. So ek glo nie omdat ek iets voel nie. Ek glo omdat God het gesê het. Sal dit nie lekker wees as ons die Here die hele tyd kan voel nie? Want ons is gevoelsmense, ons wil voel, maar ongelukkig gebeur dit nie altyd so nie. Dit sou so lekker gewees het as ek altyd kan voel dat ek heilig is, om altyd te voel hoe een ek met die Here is. Maar die probleem is, ons leef deur ons sintuie en ons sintuie sien die Gees nie. Geloof is om nie te leef deur sintuie nie, maar om die onsigbare te glo. En daar is nog een groot waarheid wat ons vry maak. Romeine 6 vers 11 sê, jy moet nou luister, dit is belangrik. So also count yourself to be truly dead to sin, but alive to God in Jesus Christ our Lord. Die Afrikaans sê, reken jouself dood vir die sonde. Count yourself. Count on it. Depend on it. Reken daarop. Count on a fact and not on a feeling. Jy is dood vir die sonde. Maar ons voel nie so dood nie. Ons voel baie keer lewend vir sonde. Kom ons wees eerlik. Ons het hier die vyf sintuie waardeur ons leef. En daar is verkeerde goed wat die hele tyd vir ons sê, dit is lekker. Dit lyk goed. Ek wil dit hê. Ek wil dit doen. En nou voel ek so lewend vir sonde. En nou voel ek maar daar's fout met my. Ek is nie 'n goeie Christen nie. Kyk al hierdie gedagtes wat ek dink. En dan dink ek is 'n slegte Christen. Ek is ver van die Here. Maar Paulus kom en Paulus sê, reken jouself dood vir die sonde. Hy sê nie voel dood vir die sonde nie, hy sê, count on it, depend on the fact. Hy sê nie voel dood vir die sonde nie, hy sê, count on it, jy is dood vir die sonde, dit is 'n feit. Alhoewel jy dalk lewend mag voel vir sonde, reken op die feit en nie op jou gevoelens nie. So moenie leef volgens hoe jy voel nie, ek weet dit is moeilik, maar leef volgens wat jy glo, wandel volgens wat jy glo. Want ek wil vandag vir u beloof, daar is groot vrede wanneer jy glo. Daar is nie altyd vrede en gevoel nie, maar wel en wanneer jy glo. Jan van Riebeeck het in 1652 in die Kaap aangekom. Ek voel hom nie. Ek het nie sy aankoms gevoel, of ek voel nie sy teenwoordigheid nie. Maar dit is 'n feit. Die geskiedenis sê, 1652 was Jan van Riebeeck in die Kaap. Ek glo daardie feit. Of ek nou voel het in die Kaap gearriveer of nie, verander nie die feit nie, I count on the fact. Ek sal dom wees om die feite te ignoreer, bloot omdat ek nie voel nie. Dis ook net so met die evangelie. Ek voel nie altyd dat die Here hoor as ek bid nie. Ek weet dat hy hoor as ek bid. I count on that. Ek sal dom wees om die feite te ignoreer omdat ek dit nie voel nie. Die naam van Jesus is die soetste naam, maar ek voel nie altyd emosie as ek sê Jesus nie. Maar ek moet nie die naam voel nie. Ek moet glo in die naam. En dit beteken, ek vertrou in die naam. Ek glo in die naam. I count on the name. Maar daar is nog 'n feit. Hebreërs 10 vers 10 praat van sy testament, sy wil vir ons. Hy sê, by which will we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. En in Hebreërs 10 vers 14, want deur een offer het hy vir altyd volmaak die wat geheilig is. Hoeveel keer is ons geheilig deur wat hy gedoen het? Once and for always. Ons is altyd geheilig, altyd perfek aanvaar, altyd perfek vergeef. Altyd perfek. Once for always. Dis 'n feit. Count on it. Ons gaan nie altyd so voel nie. Ons gaan baie keer onheilig voel, verwerklik voel, maar ons is geheilig once and for all, once and it is for always. Count on that. God werk nie met my op grond van hoe ek voel nie, maar op grond van wat Jesus gedoen het. Kan ek dit weer vir jou sê, dis 'n verskriklike belangrike ding. God werk nie met my op grond van hoe ek voel nie, maar op grond van wat Jesus gedoen het. My gevoelens beweeg om nie, wat Jesus gedoen het wel. Sanctified, once for always. Al voel ek af, al voel ek soms so ver van God en onheilig, al voel ek so lewend vir die sonde, die feit is, I am sanctified once and for all. I count on that fact. Ek voel dalk vandag onheilig, ek voel dalk vandag, ek is nie 'n goeie Christen nie, maar ek het weet, ek is vir altyd geheilig, want hy sê so, I count on the fact.
Moet nie jou voel vertrou nie. Glo in wat jy weet. Dat is nog een feit wat ons moet weet. 1 Johannes 3 vers 1 sê, kyk wat een groot liefde die Vader in ons bewys, dat ons kinders van God genoem kan word. Liefde noem ons kinders van God. God beloof nooit dat ons altyd sal voel soos sy kind nie. Daarom wil hy vir jou sê, al voel jy dit nie, liefde sê dit, count on the fact. Jy voel dalk vuil en ver, maar jy is geheilig en een met hom. Dis die feit. Ek sluit af, dit moet ons weet. Om gered te wees, is om het te weet, nie om het te voel nie. Om altyd vergeef te wees, is om dit te weet, count on it, nie om het te voel nie. Christus altyd, een met my, altyd in my, is een feit. Count on it. Om altyd constant heilig te wees, is een feit. Count on it. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons gee aan U die eer vir die waarheid. Die feite, hierdie feite, hierdie waarheid, wat U sê, maak ons vry, en nie ons gevoelens nie. Ons moet bely baie keer maak ons staat op ons gevoelens, en ons gevoelens maak ons nie altyd vry nie. Ons gevoelens maak ons baie keer bang. But thank you Lord, once and for all, we have been sanctified. U sê dit, ons glo dit. Ons gaan nie meer in emotionele maatstok uithaal, en onsself daaraan meet nie. Ons besef, ons kan nie ons gevoelens vertrou nie, maar ons kan U altyd vertrou. Ons gaan glo in wat U sê, we count on You. Dankie Here. Al voel ons niks, U is steeds dieselfde. As ons U nie voel nie, is U steeds nog net so kragtig en liefdevol teenwoordig, want U het gesê. Al voel ons soms so af en leeg, ons is steeds gevul met die volheid, want U het so gesê, al voel ons negatief oor onsself, we are always sanctified, once and for all, we count on that. Al voel ons soms so onheilig, ons is steeds heilig, want U sê so. Al voel U soms so ver, U is steeds in ons en by ons, we count on that. Daarom Here, ons sit nie meer vertroue in hoe ons voel nie, ons sit ons vertroue in wat U sê, en U is nie een leenaar nie. Ons emosies is onbetroubaar, U is altyd betroubaar, en altyd getrou. U woord is soos heuning vir die siel. Dankie Here. Amen. Dankie dat U ingeskakel het tot hier, ons waardeer U, ons hoor graag van U, tot volgende.